Hi julle, maak saam met ons lekker curry vis. My dogter het so lank die vis uitgesny en uitgehaal uit die pakkies uit. Ons het net huik gebruik en dan het ek dit net in die meel gerol en in 'n ander pakkie gesit en het so lank geprep vir die deep fry. Ek het toe die deep fry probeer, maar dit het toe nou nie so lekker uitgewerk nie. Toe sit ek dit maar net in 'n gewone pan en doen dit soos gewoonlik. En toe het dit lekker crispy uitgekom. Ek het dan ook 6 uie gesny in ringe. En dan het ek my spice, my pickling spice mix, die Cape Malay chili ene gebruik, bay leaves, dan my fish masala en dan het ek my rosemary, garlic en red onion salt gebruik. Ek het ook dan my verskillende curries en my turmeric. Dan vir my sousie het ek dan 3 koppies asyn, 3 koppies water gebruik. Ek het ook so klein bietjie suiker bygesit vir smaak en sout, en dan het ek my vis lekker geleier en dan my sousie oorgegooi. Dit het baie mooi uitgekom en dit het vreeslik lekker geruik. Dankie dat u saam met my die video geniet en ek hoop u het ook 'n geseënde Paasnaweek en geniet lekker curryvis en hot cross buns met u gesin ook. Ons vis gaan nou oornag staan en dan gaan ons dit môre geniet.